Oké, dan. Nou, lang geen. Lang, 5 meer. Ik iets zien. Ja. Nee, daarom sê toe. Sorry, daar is daai een. Ons kort hierdie een. Ons kort, kyk, kry vir my so. Ons kort rooi pieper daar. Sorry my kind. Op 'n verkeerd dan soek ons. Kry jy daai dan? So dan hierdie net. Daai hinge. Hy 3. En dan het hy dan is nie daai een nie. Dis op. Nee. Die klein wurm. Is 'n klein wurm. Hoor jy vloek? Ja, ek sien hom. Dis hy. OK, so. Nou het ons hierdie element, waar is die ding wat jy gebou het? OK. Hy is nou so. OK, nou moet daai ding hier opkom, daai ding. So. Dis so. Hy moet so opkom. OK, dit kom op van asseblief. The hamburger's getting cold. Papa kyk hier so, daai ek sien dit wys my daarin met daar aangaan. Wow, OK. Kyk het hom. Lyk hy reg so? OK, dan een met 7 gate. En dan 'n blou pieper. So. So. 2, sorry. So die 2 blauwes in, eers. Die 2 blauwes. Langs die keel, langs, ja. En langs bo, ja, langs dus, sorry. Ja, nee, laat ek kyk. Wacht, iets is verkeerd hier so. O nee, dit is reg. Jammer. Kijk, reg. Kijk dan daai een gaan oor die 2 blauwes. Kyk mooi sy punt. Hy punt daar. Daar is hy. Ons so kans ons kan hom kwaad kry. Ek twyfel. Twyfel of ons hom klaar kry, maar kom ons kyk. Kyk een van daai arme. Zo, dat zit dan. Baie. Papa, je kan nu dat ze bloed worden. Die dankse ding wat ik kijk. Wat? It's engine. Laat me zo niet. Oh, laat die batterij is weg. Ek het gewoon hoe sit dan so. Je hebt net zoals een Star Wars machine gun met die. Dat is een Star Wars machine gun. Die ding is zo ingeplakt van papa, ek het Star Wars aangekoop. Weet jy? Dat is een ding, net soos die ding aangekoop maar papa. Ja. Hy hak so in. Dan is dit net so. Okay. Die lijkt me zo zo. Het jy dit op jou game, op jou tablet? Nee, dat is stukken. Wat is fout met jou tablet? Dat is in ieder geval gelukt toevallig. Ag nee my kind, het zijn nou stukken. You in the movies, Rudy. Hij kan nog, Wat die gas gebrek wordt. ja, het gekoopt. Ook en hij niet. Is het eigenlijk nog zo, hij kan er niet op. Maar wat kost dat glas? Wat is dit?
Langsung cobain. Aku kira dah misuk. Moet je toch in van de gehad. Maar ik weet niet. Das muss nie. Weet je wel. Kijk, twee blijven op de saus. You want another coffee, Rudy? In a while. Sure. Thanks. Wirklich viel. Ja, je is weg. Je is weg. Zo. Je is weg, dan moet je heel apart. Daar is zij, baie mooi. Ik kan nou daar. Ik hier. Ik is voor hem. Als je, weet dan. Baie gaan op die geld, dan kan dat zijn.